Vuil taal moet nooit uit jou mond uit kom nie. Ons dink vuil taal beteken vloek. Maar die Griekse woord vir vuil taal beteken slegte taal en skadelike taal. Woorde wat skade aanrig. Woorde wat sleg is. Nie noodwendig vuil taal nie, maar slegte woorde. Woorde wat seer maak, woorde wat afbreek. En daarom is die teenoorgestelde daarvan nie hou op vloek nie. Teenoorgestelde daarvan is praat net wat goed en opbouend is. Volgens die omstandighede. Voor ek enigiets sê, moet ek myself vra, is hierdie goed en opbouend vir wie dit ook al gaan hoor? As ek met iemand praat, dan sit ek 'n wag voor my mond en ek vra vir myself, wat wil ek nou sê? Is dit goed vir hulle? Goeie woorde of slegte woorde? Vuil woorde? Bou dit op of breek dit af? Miskien die belangrikste van almal is as ek met myself praat. Praat ek met myself slegte woorde wat afbreek? Praat ek met myself wat goed is en opbouend is? Bou ek myself op of breek ek myself af? Hierdie vers is een van daai verse wat 'n refrein in my lewe is. En in elke gesprek probeer ek vir myself te vra, wat gaan nou goed en opbouend wees? Die persoon met wie ek nou besig is, wat gaan vir hulle goed en opbouend wees? Ek dink eers om stil te bly. As ek met mense besig is, dan vra ek myself, wat wil hulle hê? En ek vra myself aan die hand van 3 H's. Do they want to be hugged, helped or heard? Hugged, helped or heard. En dan watter woorde is nodig wat goed en opbouend gaan wees? Mag jy vandag daarop fokus? As jy met jouself praat, jy met ander praat. Wat gaan goed en opbouend wees? Ek wil nie vuil taal praat nie. Vuil taal is slegte woorde, is afbrekende woorde, maak seer. Dit gaan nie uit my mond uitkom vandag nie. Here God, dankie dat U met ons praat met woorde wat goed en opbouend is. Dankie dat U ons roep om so saam met ander te lewe. Leer my, help my vandag met myself en met ander te praat wat goed en opbouend is. Amen.